Petrus word gewaarsku. Markus, ek weet nie hoekom ek heeltyd Matteus sê nie. Dit verbaas my. Markus 14 vers 27 tot 31. Toe sê Jesus vir hulle: "Julle sal almal in hierdie nag aanstoot neem aan my." Dis baie erg daai. Ek sou dit seker ook gedoen het. Want daar is geskrywe: "Ek sal die herder slaan en die skape sal verstrooi word. Maar nadat ek opgestaan het, sal ek voor hulle uitgaan na Galilea gaan." En Petrus sê vir hom: "Al sal almal ook aanstoot neem, dan tog nie ek nie." Daarom sê Jesus vir hom: "Voorwaar, ek sê vir jou, vandag in hierdie nag, voordat die haan 2 maal gekraai het, sal jy my 3 maal verloën." Maar hy het net nog baie meer aangehou en gesê: "Ai, al moes ek saam met u sterwe, ek sal u nooit verloën nie." En net so het almal ook gesê. Dit is trots wat daar praat.